Die verskil tussen die wederkomst en die wegraping, deel 6. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die eerste gemeente van Jefferson, Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internationaal. Is reeds bekend met die Bijbelpakketten, as ook die boekpakketten. Sou jy enigszins belangstel in van die Bijbels of die boeken, moet jy asbief pastoor, jy kan my vrou contact per WhatsApp 0722-367-124 of ga naar mijn webtuise toe https://jafashua.co.za. Sou jy enige ander informatie nodig het, kan jy vir ons daar so contact. Ons wil jenself ook ons sien met die volgende instanties of groepen nie, enige Messiaanse groepen, Israel Visie groepen, die Hebrew Roots Movement, the Sacred Name Movement. Ons is niet verwant aan enige kerk, denominatie of organisatie in die wereld nie. Inteendeel is ons net de eindtijd Bijbelstudiegroep het functioneer in die geopenbaarde woord van Jafashua, vir jy wat vir die eerste keer luister, dit is Jesus Christus. Volgens die Restoration of the Original Sacred Name Bible, die Bijbel wat Dr. Eno Joseph Brandt Rottenham in 1860 vertaal het uit die 10 letter Hebreërs, sy alfabet, is die na, en hy is verbann in die wereld van 2005 af, ek het dit klompie wat ek laat druk het in China. Ek wil net sê, ek gaan hom nie weer laat druk nie, so as jy wil een Bijbel kry, moet jy hom kry. Die naam Jesus is in werkelijkheid Yahshua, die naam van die Here is in werkelijkheid Jafashua, die naam van God is in werkelijkheid Elohim. Naam van die Here is Jaffa, die naam van die Heilige Geest in werkelijkheid die Ruach HaKodesh. En ons is nie Christene nie, ons verwys na onsself as Jafiste. Volgens 1 Petrus 4 vers 16 in die Restoration of the Original Sacred Name Bible. Goed, en gaan net terug na die skrifgedeelte toe in 1 Tessalonsense 5 vers 1 tot 11, waar ons laas week opgehou het, gaan weer vers 1 net lees. En ek wil toch net weer sê, as het is dat jy dalk vir die eerste keer kyk, ek het hierdie gedeelte van 1 Tessalonsense 5 vers 1 tot 12 reeds verduidelik in een van die lesings. So verdra my as ek het weer gaan herhaal hierso, want vir baie mense wat dit nie gesien het nie, hulle sal nie weet waaroor dit gaan nie, en die waarheid rondom die skrif kan ons nie oor benadruk nie, dis uiters noodsaaklik. Nou skryf apostel Paulus aan die gemeente van Tessalonika, hy sê, maar oor die tye en die geleenthede, is ons in die tye en die geleenthede verseker. En oor die tye en die geleenthede, Nou, jy gaan sien, ek het laas week gesê, en ek gaan dit gauw gebeur sê, hy gaan met drie groepe mense praat, hy gaan met die broeders praat, wat die breid van Jafashua is. Hy gaan met die jode praat, en dan gaan hy met die heidene praat, of hy gaan met die dronkies praat, en die prostitute, en die verlore mense, die ouders wat in sonde vastgevang is. So hy gaan met drie groepe mense praat. So wanneer ek hierdie skrif lees, moet ek baie skerp lees, dat ek nie goed wat vir een ander generatie of een ander groep mense bestem is, dit vir myself maak nie. En dis waar die kerke, die pastoore, die predikante, priesters, dokters, professore en allemaal, die goed als net by mekaar gegooi het en gesê, dit is vir die kerk. Dit is nie so nie. Maar oor die tye en die geleede broeders, nou as ek sê broeders, wie is dit? Dis die breid. Jy is my broer, ek is jou broer, ons is broers in Jafashua, namelijk die breid van Jafashua, het jylle nie nodig, kyk na die woord nie, nie nodig, dat aan jylle geskryf word het. So, dit wat hy hierso sê, in die hele gedeelte van 1 Tessalonsense 5 vers 1 tot 11, het niks, absoluut niks met die breid te doen. Maar die kerk het ons geleer, hy kom soos die dief in die nacht. Elke pastoor, elke proponent, het al gepreek van hy kom soos die dief in die nacht. Waarom nie? Die breid volgens die geopenbaarde woord van Jaffa, ons Elohim, weet precies wanneer die verbond van vals vrede verbreek sal word. Jy onthou, Daniel 9:27, ons weet die tyd is geskuif van die middel af links, met ander woord, hy die tyd verkort, my linkerkant, jou rechterkant, hy het verkort met 30 dae, so is die 1260 dae nie, 1230 dae, hy het korter gemaakt. Die breid volgens die geopenbaarde woord
Want jy kry dit nie in boeke nie, dis geopenbaarde woord. Hierdie goed het Jaffa al jare terug vir my oopgemaak. Geopenbaarde woord van Jaffa ons Elohim, weet precies wanneer die verbond van vals vrede verbreek sal word. Nadat die verbond geteken is, die woord van Jaffa verklaar 1230 dae of 41 maande nadat het geteken is. En dis die tyd van vals vrede, ons is op die aarde, ons sien dit, die wegraping of die wederkomst, wat julle het ook al noem, het nie plaasgevind nie. Ons lewe breed is op die aarde, ons sien die goed gebeur, ons sien as die verbond geteken word. Inteendeel is dit die horlosie vir die breed om na te kyk. So, as ons weet wanneer hy gaan kom vir sy breed, dan kom hy ons nie vir die breed soos die van die nacht nie. Jy sal onthou dat Yeshua het die gelykenis vertel van die 10 maagde. Allemaal was virgins, allemaal was rein, allemaal was skoon, allemaal soos kerklik, soos een kerk gelyk. Allemaal het olie gehad, maar er was 5 wat nie genoeg olie gehad het nie. Dis die kerk. Wie was die ander 5? Breid. Want Yeshua kom nie vir die kerk nie, want hou die 50, hy kom sondag op in 10 uur, as sit 500 mense in die kerk, gaan al 500 hierdie mense hemel toe, as hy kom, nee, miskien 5 of 10, gaan, so die kerk bly achter, die breid word weggeruk. So wat gebeur hier so? Dan wanneer hulle gaan om te gaan olie koop, die ander 5, by Abdul in die dorp, dan kom die bruidegom. Eers sê hulle vir die ander 10 maagde, geef ons van julle olie, sê, julle moes kon die skrif gelees het, julle moes die woord kon verstaan het, en dis hoekom ons in die geopenbaarde woord preek, en leef, nauwgezet wandel, in die ruach. So, soos want hier die skrif, ek dit behandel met u vanaan, gaan u die logika sien, en hoe dit ontkiem, en dan sê ons, my wereld, dis so eenvoudig, hoe het die pastore, en die predikante, en die kerke, dit gemis, al die jare? Wel, we gaan oor wat die NAR wil gehad het, New Apostolic Reformation. Wanneer ons nou vers 2 lees, ons vind dat Apostel Paulus praat met die volk van Israel. Eerste vers praat hy met die broeders, nou praat hy met die volk van Israel. Kom ons lees. Hy sê, want julle, namelijk die volk van Israel, as ek so maak as het daar kies, namelijk die volk van Israel, weet self baie goed, dat die dag van Jaffa, ons Eloi, die Heere, in die 33 vertaal, kom soos een dief in die nacht. Hy sê vir hulle, want dit is wat die pastore sê, maar daar staan dit, prof, kan jy nie Afrikaans lees nie? Nee, ek kan Afrikaans lees, maar jy kan nie tussen die lyne lees nie. Want as ek nou die woorde vir jou in hakkies sit, ga jy so val die skrif oop. Want jylle namelijk die volk van Israel, weet self baie goed, dat die dag van Yahashua kom tydens Israëlse wegraping of die Harpachu, net voor die slag van Armageddon, soos het dief in die nacht, skielik van alles oor. Nie vir die breid nie. Openbaring 19 vers 11, vers 14, wanneer sy voet op die lijfwerk kom sit, dan kom hy soos het dief in die nacht. Vir wie? Vir Israël. Dan is die breid al in die hemel vir 7 jaar en 105 dae. Is dit nie wonderlik nie? Hy kom nie vir my daar nie, en vir jou daar nie. Ons is weggeruk. Ons is verander uit een verganklik en een verheerlikte lichaam, uit een vreeslik en een geestelike lichaam, om tegemoet in die lig. Hierdie ouwens was nie. Hy sê, so ons sien duidelik die verskil, hy sê aan die eerste een sê hy vir hulle, uit van die eerste tomp ouds gesê die breid, ek het nie nodig om aan julle te skryf oor die geleente en die tye nie. Hier vir Israel sê, maar julle weet self baie goed, dat die dag van Yahashua kom soos die dief van die nacht, want hulle weet nie wanneer hy gaan kom nie. Hulle ken nie die verborge woord nie. Hulle weet nie dat van die wederkomst plaasgevind het. 7 jaar en 105 dae, 2625 dae. Hoe kry ek dit? Tel Daniel 12 vers 11 en Daniel 12 vers 12 in mekaar. 1289 dae plus 1335 dae, 2625 dae, 7 jaar en 105 dae. So makkelijk soos dit. Vers 3. Want wanneer hulle, dis die antichristiese mense, tydens die groot verdrukking sê, so hy praat nou met die
derde groep, die ouwens wat hier die groot verdrukking gaan, is die ouwens wat het niet gemaakt het bij die wederkomst, toe hy die bruid kom haal het, aan die einde van Openbaring 3:22 nie, aan die einde van die Laodicea gemeentetijdperk, die gemeentetijdperk van genade. Want jylle weet, hy sê, want wanneer hulle hierdie antichristische mense tydens die groot verdrukking sê, vrede en veiligheid, dan oorval een skielike verderf vir hulle, dis Israel. Soos een baringsnoot, een swanger vrou, en hulle dis Israel, sal dit sekerlik nie ontvlug nie. Hulle gaan dier die groot verdrukking. Hulle trek dier die groot verdrukking. Maar hulle is in Petra, dis waar Jaffa hulle wegsleep, vir 7 jaar en 105 dae. En kyk maar, na Openbaring 12, waar die vrou na die woestijn toe vlug. Wanneer ons na vers 3 kyk, vind ons die verwysing, dan oorval die verderf hulle. Dan oorval die verderf hulle. As hierdie spesifieke skryfgedeelte van toepassing is op die bruid van Yahashua, wat het ons met die verderf te doen? Dan oorval die verderf hulle. Want hy sê, luister wat sê, as hierdie spesifieke skryfverwysing van toepassing is op die bruid van Yahashua, wat het ons met die verderf te doen? Want ons soos het dief in die nacht sal oorval. Die verderf wat hulle oorval, is dit wat gaan plaasvind nadat hy gekom het. Terwyl ons inteendeel wacht vandag vir die wederkomst van Yahashua, wederkomst Parousia, van Yahashua vir sy bruid. Die verderf en die wederkomst van Yahashua is ons nie by mekaar nie. Die verderf en die parousia, wederkom, die twee goed pas ons nie by mekaar nie. Dis soos petrol en een vierhoekie. As die twee by mekaar trei, is die ontploffing. Die verderf het te doen met die eindtijd. Die verderf het te doen met die oordeel. Die verderf het te doen met die groot verdrukking. En die parousia, die wederkomst, het te doen met die bruid van Yahashua. Daar gaat hulle. So makkelijk soos dit. Wacht ook tot die rest van die skrifgedeelte gaan lees, dan sal u besef hoe godsdienstige instanties nie vir ons die volle waarheid geleer het nie. Hoe nou net? Ons was hier die goed op college geleer nie. Ons was geleer, hy kom soos die dief in die nacht. Toe ek een jong pastoor was, ja, ek het opgepreek, hy kom soos die dief in die nacht. Toe ons jong was, ons saam met Reeners gepreek het, pastoor Reeners, ons allemaal het gepreek, hy kom soos die dief in die nacht, nou moet jy jou saak recht maak, want die kerk het vir ons geleer. In die volgende versgedeelte praat apostel Paulus met die bruid van Yahashua, wanneer hy die volgende stelling maak, dan moet jy mooi luister, vers 4, maar jylle broeders, wie is die broeders? Namelijk die bruid van Yahashua. Jy moet nou net onthou, in vers 3 het gesê, 2 en 3 het gesê, hy kom soos die dief in die nacht, vers 2, kijk wat sê nou vers 4, nou moet jy besluit wie lieg vir wie. Maar jylle broeders, namelijk die bruid van Yahashua, is nie in duisternis, wat is duisternis? Dis nie wanneer Eskom die kracht afsit nie, of onkunde nie. So ons is nie in duisternis, of onkunde nie, ons is nie stupid nie, as ek in een walegele, dat die dag van die wederkomst van Yahashua jylle soos die dief sou oorval nie. Het jy nou geluister? Het jy geluister na die vorige drie verse? Die eerste keer sê hy vir hulle, broeders, ek het nie nodig aan jou te skryf oor die tyd en die geleentje nie. Dan sê hy vir hulle, hy kom soos die dief in die nacht, wanneer hy hulle gaan oorval. Nou sê hy uitdruklik in vers 4, pastoor, jy wat preek dat hy kom soos die dief in die nacht tot vandag toe, en hierdie spookpredikers, hulle allemaal preek, en moet nie weer by sê, ek is liefdeloos, as ek praat van spookpredikers nie. Maar jylle broeders, vers 4, namelijk die bruid van Yahashua, is nie in die duisternis of onkunde nie, ons is nie stupid nie, dat die dag, wat die dag? Die dag wanneer hy gaan verskyn, ons soos een dief in die nacht sal oorval nie. Staan dit daar. Wanneer hy kom vir die bruid, hy gaan nie die bruid surprise nie. Die bruid lewe heilig maak. Die bruid is voorbereid.
Ons is geonderdompel in die naam van Jehovah. Galasië 3:26-29. Ons het 'n bruilofskleed aan. Ons is soos 'n verwagtende vrou. Ons is in afwagting. Ons is in afwagting. Wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg. Dat ons nie nodig het om te en ek gaan 'n Engelse woord gebruik. Tannie, maak jou ore toe. Ons het nie nodig om te paniek nie. Nou hier by vers 4 moes jy jou seatbelt ingesit het. As jy glo dat hy kom soos 'n dief van die nag. Nee, maar die kerk sê hy kom soos 'n dief van die nag. Man, wat sê die woord? Wat sê die woord? Hoekom dink jy het Vader slotte aan die kerke gesit? Hoekom? Lees die woord. Laat bid vir insig dat hy die woord vir jou oopmaak. Is jy seker? Ek gaan weer vers 4 leer, maar julle broeders, jy moet seker maak dis reg, broer. My sussie, jy weet wat doen die ouens? Vat hulle 'n koutjie pen, dan maak hom swart, laat dit nie in die Bybel staan nie. My oom Alec, hy het altyd gesê, it was added scriptures. Hy het 'n rooi pen gehad. Hy het als dood gekrap. My pa het eendag vir hom gesê, jou Bybel lyk soos die slag van bloedrivier. Daar's meer rooi kolle in jou Bybel as wat daar swart kolle is. Want hy het gesê daar's 9000 added texts. Nee, dit was nie 9000 added texts nie, dis skrifte wat verander was tussen die 33 en die 83 Bybel. Alraai. En wanneer jy hom dan op 'n ding vasdruk, dan sê hy, dis is 'n added text. Soos hierso. Hierso hy nou die pen gegryp het en hom uitgekrap en sê, dis is 'n added text. Dis die added text, dit staan in die woord. Maar jy sien, as wanneer nie die antwoord het nie, dan wil hy dit uitkrap uit die Bybel sê. Maar julle broeders daar die bruid van Jehovah is nie in die duister sê. Ons sit in die lig. Ek het ligte reg om my hierop. Sit in haar ateljee. Dis net ligte. En dis hoe ons behoort te lyk van ons loop. Ons wandel in die lig. Daar's 'n ou koortjie. Ons wandel in die lig. Die heerlike lig van Jehovah. Ons wandel in die lig. Die heerlike lig van Jehovah. Weet jy hoekom? Want hy skyn oor ons. Hy's in ons. Hy skyn deur. Dis ons moet nou gesê man. Want jou liggies kan nie eendag bruid wees en die volgende oomblik dim nie of dim en bruid en dim en bruid. Lyk soos Kersfees tree liggies. Dis mos een van die dae weer Nimrod se verjaarsdag, né? 25 Desember. Maar julle broeders daar met die bruid van Jehovah, steen nie duisternis of die onkunde nie. Dat die dag van die wederkoms van Jehovah, met antwoorde die parousia, die parousia. Die bruid van Jehovah se dief sal oorval nie. Wat sê apostel Paulus? Hy verduidelik asself die bruid van Jehovah nie kinders van die nag is nie. Kyk wat sê hy daar. Die bruid is nie kinders van die nag nie. Vers 4 sê, maar julle broeders is nie in die duisternis nie. So as jy in die duisternis is, dan is jy deel van die nag. En daarom het Jehovah nooit sy bruid soos 'n dief in die nag oorval nie. Hy sal nooit sy bruid soos 'n dief in die nag oorval nie. Hoekom? Want ons doen alles in die lig. Hy doen alles in die lig. Hy is die lig. Ons loop agter hom aan. Want ons wandel in die geopenbaarde lig van Jehovah. Vir enige persoon wat glo dat Jehovah vir sy bruid gekom soos 'n dief in die nag. Wat doen jy met vers 4? Wag. Kom ek skok jou verder terwyl ons die volgende versgedeelte bestudeer. Nou moet jy 'n seatbelt aansit. Kom ons kyk wat sê vers 5. Ek wil vers 4 lees en dan vers 5, want die twee is hulle moes eintlik een vers gewees het. Maar julle is nie in die duisternis dat die dag van Jehovah julle soos 'n dief sal oorval nie. Nou vers 5. Julle naamlik die bruid van Jehovah is almal kinders van die lig en kinders van die dag. Ons almal kinders van die lig. Wie? Die bruid. Die prostituie en die dronkaards en die is hulle kinders van die dag. Die Bybel sê noem hulle dronkaards. Jy gaan sien net nou. Maar julle naamlik die bruid van Jehovah is almal kinders van die lig en van die kinders van die dag. Kinders beteken nie babetjies nie, navolgers. Ervaar die beeldspraak wat apostel Paulus hier gebruik,
wanneer hy verwys na die dag en die nacht. Ons, namelijk die bruid van Jehovah, is nie van die nacht of die duisternis nie. Right, daai gedeelte het ek te lang vir my hand so gehou. Julle, namelijk die bruid van Jehovah, is nie allemaal kinders van die lig en kinders van die dag. Dus ek ervaar die beeldspraak van Apostel Paulus. Ons, namelijk die bruid van Jehovah, is nie van die nacht of die duisternis nie. Hoe kom? Ons leven nie geopenbaarde woord. Hoe makkelijk kan dit wees? Hierdie versgedeelte spreek vir homself. Die verstaan ook gewone Afrikaans. Moet wees. In die volgende versgedeelte verwijs Apostel Paulus na twee verschillende groepen mensen, namelijk Israël en die bruid van Jehovah. Nou verwijs hy nie na die sondaars nie. Hy verwijs na Israël en die bruid van Jehovah. Ons is nog steeds bezig met drie groepen. Ons het nog net gezien, die ouders in die duisternis, hulle is die derde groep. Vers 6, laat ons, namelijk die bruid van Jehovah, dan nie slaap soos die ander, wie is die ander? Namelijk die volk van Israël, nie. Het ons dit? Laat ons, namelijk die bruid van Jehovah, dan nie slaap soos die ander, namelijk die volk van Israël, nie. Maar laat ons, namelijk sy bruid, waak en nuchter wees. Nie brandewyn nuchter nie. Nuchter in denken en in wysheid en in insig. Laat ons waak en nuchter wees. Dit is ook die Bybel sê, waak en bid. Jy moet kyk waar die ouwens jou heen voer. Jy moet kyk waar jy jou wegvat. Terwyl ons die geopenbaarde woord van Jehovah ons Vader bestudeer, moet ons die volle waarheid kan ervaar. Ek is nie tevrede met die halwe waarheid nie. As jy vir my die volle waarheid kan gee nie, dan wil ek dit nie hê nie. So makkelijk soos dit. En moet nie een stukkie skrifie vat hier en een stukkie skrifie daar en een surrogaat skrif skep nie. Nee. Spreek die woord soos wat hy geskryf staan. Preek soos hy geskryf staan. Ja, maar prof, jy sit woorde in waar daar nie staan. Ja, so dat jy het kan verstaan. O, dat jy het onmiddellik kan verstaan. Want ek kan tussen die lyne lees. Doen het al vir baie jare. Baie jare. So wat doen het? As ek die Bybel sê, jy mag nie een skrifje of een woord bylas nie. Ek las niks by nie. Dis soos wanneer Jehovah vergelykenisse vertel het. Hy praat van een ding en verduidelik een ander ding. Hy sê die koninkryk van Jehovah is soos 'n ou wat gaan saai. Want hy het met dom mense gepraat. Ek sê nie julle is dom nie. Hy het met dom ongeletterde ouens gepraat. En verduidelik hy van die saailande of 'n talent wat hulle gaan wegsteek. Dat hulle kon verstaan. Hy praat van sy vader se koninkryk. Nou al wat ek doen, ek verduidelik u dit wat daar gebeur. Laat ons nie slaap soos die ander nie. Nou voorin, wie sou jy gedink het wie is die ander? Jy sê maar gedink is die kerk, want dis hoe ons geleer het. Dat ons nie slaap soos die ander gemeente nie. Ons is wakker, ons klap aan en ons koordans. Nee, dis nie wat het is nie. Hy is bezig met die vergelijking te tref tussen die bruid van Jehovah en die volk van Israël. Jy sê, die kerk het nooit eers die volk van Israël gesien in een wegraping per Harpatsu aan die einde van openbaring of daar in openbaring 19 vers 11 tot 14. Laat ons namelijk die bruid van Jehovah dan nie slaap, soos die ander, namelijk die volk van Israël nie. Maar laat ons namelijk die bruid waak en nuchter wees. Terwyl ons die geopenbaarde woord van Jehovah ons Vader bestudeer en tot die volle waarheid kom. Halleluja. Ek moet maar verskoon, ek drink maar redelijk gereeld net iets my stem. Net dat hy nie warm kry nie, begin hoes of kraak of so nie. Daarom probeer ek ook maar sagies praat. Vers 7. Moet jy kyk hoe praat hy steeds met die volk van Israël. Hy sê, want die, wat steeds in onkunde is, Israël, wat slaap in die nacht. Bestaan jy die beeldspraak hier so? Is die kerk veronderstel om in die nacht te slaap? Nee. Die kerk is veronderstel om te werk.
Hulle is veronderstel om die koninkrykswerk te doen. So ons moet nooit slaap nie. Nee, ons moet die beeldspraak verstaan wat hier ingeskryf is. En dus hoekom die kerk dit nooit kon raak lees nie. Want die wat steeds in onkunde is, Israel, wat slaap, slaap in die nacht. So die onkunde is, hulle gaan maar voort en hulle verstaan nie, hulle sien nie, hulle hoor nie. En daarom kom Jehoshua vir hulle soos die dief in die nacht. Terwijl hulle nie die geestelike vermoë besit om die geopenbaarde woord van Jaffa, ons vader, te ontskei nie. En die wat dronk word, die verlore sondaars, nie Israel nie, die sondaars, is in die nacht dronk. So hier is twee groepe hierso. Hier is eintlik drie groepe hierso. Hy praat van die bruid en hy praat van die Israel en hy praat van die sondaars. Want hy sê uitdruklik, die wat slaap in die nacht, hy sê, en die, wat steeds onkundig is Israel, wat slaap, slaap in die nacht. Met ander woorde, hulle is in een geestelike sluimerslaap. En daarom kom Jehoshua vir hulle soos die dief in die nacht. Want hulle slaap, hulle weet nie. Hulle slaap asof hulle slaap hulle nie. Terwijl hulle nie die geestelike vermoë besit om die geopenbaarde woord van Jehoshua ons vader onskei nie. En die wat dronk word, volgende klomp, en die wat dronk word, wie word dronk? Die ouwens wat syp, die sondaars en die ander sondaars, die verlore sondaars is in die nacht dronk. Snaps, die ouwens wat drink, hulle drink op hulle heel beste want het donker is, want hulle dink niemand sien hulle nie. Net weer een vraag, as hierdie skrifgedeelte, As hierdie skrifdeels is waar Jehoshua soos die dief in die nacht vir sy bruid gaan verskyn, van toepassing is op sy bruid, sal geen een van hulle met hom saam kan gaan nie. Want Jehoshua kom nie vir dronk mense nie. Is dit die bruid? Is hierdie gedeelte in vers 7 die bruid? Is dit die bruid? Want die wat steeds, hy sê die wat steeds onkel is Israel, wat slaap, slaap in die nacht. En Jehoshua kom van hulle soos die van die nacht. Terwijl hulle nie geestelike vermoë besit om die geopenbaarde woord van Jaffa te ontskei nie. Nou sê ek en hakies, die bruid onderskei die geopenbaarde woord. En die wat dronk is, die ouens wat gewoon drink, die verlore sondaars, is in die nacht dronk. Verstaan ons nou die beeldspraak hierso? Nou sê ek weer, as hierdie skrifgedeelte van toepassing is op die bruid van Jehoshua, kan dit nie wees nie. Want die kerk het altyd gesê, hierdie hele gedeelte het te doen met die kerk. Hy kom vir die kerk soos die dief van die nacht. So, dan is hulle dronk. O nee, maar hulle is dronk van die gees. Dit is wat hulle vroeger die jare gesê. Hy slyn in die spirit. Toronto blessing so goed. Dis nie wat hier staan nie. Hulle is in onkunde en hulle is dronk, hulle lewe in sonde. Die drank wat hier uitstaan is net om te sê, dis mense wat verlore is en hulle sondes gewoond is. Nou luister wat gebruik, geluister nou wat gebeur in vers 8. In die volgende skrifgedeelte maan Jehoshua sy bruid om nigter te wees. Nie brandewyn nigter nie, nigter in denke. Met ander woorde, te onderskei. So die pastore en die ouwens, wat nou nie meer weet, soos een kat op een wit warm plaat, want hulle laas week nog een prijs praat, en kom soos die van die nacht. Hoe verklaar hulle nou die goed? Want iemand is bezig om vir iemand te lieg. Vers 8. Kijk wat sê hy nou in vers 8. Maar laat ons, wat van die dag is, vers 7 praat hy van die nacht. Maar laat ons, die bruid van Jehoshua, wat van die dag is, en die dag skyn die lig van Jehoshua, nigter wees, nie brandewyn nigter nie, denkwyse nigter, met die borswapen van die geloof en die liefde aan. Halleluja. Hierdie eerste klomp, hierdie ouens in die vorige skrif, hulle wat dronk was, wat nie die geestelike vermoë het nie, en wat dronk rond lê, het hulle die volle wapenrusting van Jaffa aan? Nee. Dit is kom hulle lewe soos hulle lewe. Daar is atheïstiese mense, daar is agnoste daar so, en pantheïste.
Maar dat ons wat van die dag is, jy kan besluit van waar sê, ek is van die dag. En ek sê so koning David, ek in my huis, ons dien Jehovah, ek gee nie om wat jy glo. Ek in my huisgesin, ons dien Jehovah. Ons is nuchter met die borswapen van die geloof en die liefde aan. En as die helm die hoop van die saligheid, het ons dit? So hier is nou weer die bruid waarna verwys word. Vers 9, want Jaffa ons vader, het ons namelijk die bruid van Jehovah. Nou moet jy kyk wat hier staan. Jy moet het uitskeer uit jou Bybel uit, man. Want Jaffa ons vader het ons, dis die bruid, daarvan vers 8, vers 8 en vers 9 is aan mekaar. Daar hoort eindelijk nie eers een vers nommer te gewees het nie. Want ons namelijk, hy sê, want Jaffa ons vader het ons namelijk die bruid van Jehovah nie bestem tot toren of veroordeling nie. Daai dronkies en daai ander ouwe, is hulle bestem tot toren en oordeel, verseker, want hy sê die sondaars gaan in hel brand, hulle gaan voor die rechterstoel verskyn en dan gaan hulle in hel brand. Vers 9, want Jaffa ons vader, is hy jou vader, hy is my vader, het ons, namelijk die bruid van Jehovah, nie bestem tot toren of veroordeling nie, maar om die saligheid te verkry, wat ons reeds deelagtig geword het, toe ons tot wedergeboorte gekom het. Ons soek nie vir die saligheid nie. Die saligheid van Jaffa is in elkeen van ons. Ek praat van die bruid. Ons lewe in die saligheid van die roog. Ons lewe deur die krag van die bloed van Jehovah. Ons lewe deur die genade van Jehovah met die roog HaKodesh wat ons lei en leer en oortuig van sonde en ongeregtigheid elke dag van ons lewens. Halleluja, vers 9, want Jaffa, ons vader, het ons, namelijk sy bruid van Jehovah, nie bestem, tot toren of veroordeling nie, geen betroonoordeel, maar om die saligheid te verkry, nou sê ek, in haakies, wat ons reeds deelagtig geword het, toe ons tot wedergeboorte gekom het, nou as ek nie vir jou daai stukkie in hakies gesit nie, dan het jy nou gesit nie, o, maar ek is nou bruid, maar hy sê ek moet die saligheid kry, en dis waar die kerk altyd gesukkel het, hulle kon nie die probleem uitsorteer nie, hy sê dan ons is deel van die kerk, maar as ons moet die saligheid verkry, hoe kry ek die twee by mekaar uit? Wel, ons het deels die achter geword, toe ons wedergeboor is, uit water en gees, deur ons Jehovah, prys sy naam. So hoe kry ek die saligheid? Deur wedergeboorte. Maar as ek hierdie skrif lees, aan mekaar lees, dan lyk het asof ek nie wedergeboorte ervaar het nie. Maar omdat ek het vir jou daar sê, om die saligheid te verkry, wat ons reeds deelagtig geword het, wat ons reeds deelagtig geword het, toe ons tot wedergeboorte gekom het. Ek het die voorreg gehad om in die week gauw met van ons pastore en een of twee van die broers en sisters saam te wees vir 2 ure en waar ons kon sit en gesels oor die woord, die geopenbaarde woord. Daar is een of twee broers en sisters saam met ons in die bediening. Hulle is nie pastore nie, maar hulle is net so goed opgeleid soos pastore. Hulle ken die woord tot die punt. En terwyl ons daar sit en koffie drink, toe kon ek hoor hoe slaan die kennis, die geopenbaarde kennis van Jaffa uit in hierdie mense se lewens. Want hulle quoteer die skrifte, hulle praat van die woord, hulle, en weet jy wat? Elke een is besig op sy eie vlak om hierdie geopenbaarde woord van Jaffa aan 'n verlore wêreld te bring. En ek wil vir jy sê, jy het nie nodig om 'n pastoor te wees nie. Jy het nie nodig om 'n opleiding te wees nie. Jy kan nog steeds 'n slag slaan vir die koninkryk van Jehovah. Hoekom? Deur net saad te saai. Deur net saad te saai. Ek luister na broer Wynand en suster Estelle. Hulle is met mense besig in Amerika.
Hulle is bezig met mensen in Amerika, wat nou met ons gaan contact maak. Die man wil alles weet. In Amerika. Hy sit in Suid-Afrika. Maar is een vriend van hom, wat hy jaren terug met saamgewerk het. Verstaan jy wat ek sê? So elke een van ons is een bruikbare instrument in die handen van Yahushua. Is hy nie groot en goed nie? Halleluja. Hy het ons nie bestem tot die toren of die oordeel nie. Maar ons het die saligheid verkry deur dat ons ons bekeer het, ons sondes laat staan het, wedergebore is in water en in deur die Ruach. En nou lewe ons in heiligmaking. Vers 10. Nou kom ek lees vers 9. Vers 8, vers 9 en vers 10 loop om mekaar. Ek lees vers 8. Maar laat ons dan wat van die dag is, nuchter wees met die borstwapen van die geloof en die liefde aan, en as die helm die hoop van die saligheid, vers 8 en 9, want Jaffa het ons nie bestem tot toren of veroordeling nie, maar om die saligheid te verkry, toe ons tot wedergeboorte kom het, deur onze Yahushua, nou vers 10, wat vir ons, namelijk sy breid, reeds gesterf het. Dis die wonderlikheid van alles. Hy 2000 jaar gelede reeds gesterf. Hy het nie nodig om vanaand te sterwe nie. Hy het nie nodig om vanaand pak sla te kry nie. Hy het nie nodig om vanaand die kruis te dra nie. Hy het nie nodig dat hulle vanaand die spykers in sy hande moet inslaan en 'n doringkroon op sy kop sit nie. Hy het reeds, hy het al die vernedering en die smaad hier het hy gedra. Wat vir ons namelijk sy breed gesterf het, so dat ons, nou moet jy jou seatbelt vastmaak by vers 10, wat vir ons namelijk sy breed gesterf het, so dat ons, praat hy met die dronkies hierso, praat hy met Israel hierso, nee, wat vir ons namelijk sy breed gesterf het, so dat ons, of ons waak, met aanhoore, of ons wachter is, en of ons slaap, wanneer ons in die nacht gaan slaap, na ons dagse werk, saam met hom, dis Yahushua as sy breid, kan lewe. Ons lewe dag en nacht vir hom. Ons het hier aan een afskakelaar, wanneer ons om vir hom lewe nie. Jy weet, hier is nou die gevaarlike tyd, December maand. Dis waar die ouens die Christmas parties het, en die werksparties, en dis waar die breid van Yahushua sy stand moet staan. Dis waar hy moet hulle licht laat skyn, en nie deel word van die gesyperei, en die hoereerderei, en al die goed vir die. Jy sê, geloof, hoeveel huwelike goed gaan weer opgebreek word, in die tyd van partytjies se goed nie. Hy sê, wat vir ons namelijk sy breid gesterf het, hy het reeds vir ons gesterf, so dat ons, of ons waak, met anhoor wakker is, en of ons slaap, wanneer ons wat rustig kom in die nacht, na ons dagse werk, dat ons saam met hom, dis Yahushua, kan lewe. Nou luister na vers 11. Daarom, as breid van Yahushua, bemoedig mekaar en bou die een die ander op, tot eer van Yahushua ons vader se koninkryk, soos julle ook doen. Sê vir my, as ek vir jou 'n boodskap preek, hy kom soos 'n dief van die nag, hy kom soos 'n dief van die nag, hy kom soos 'n dief van die nag, is daar enige opbouwendheid in die boodskap? Nee, die ouwe steer hulle nie meer eers vandag aan die prediking van die kom soos die van die nacht. Want hulle gaan aan met hulle sonde. Maar luister wat sê vers 11. Daarom as die breid van Yahushua, of ons as deel van die breid van Yahushua, bemoedig mekaar. En dis hoekom die vriendskappe wat daar is, en die broederskap en sisterskappe wat daar is, kom ons bou een die ander op. Hy sê, bemoedig mekaar en bou een die ander op, tot eer van Jaffa, ons vader, sy koninkryk, soos julle ook doen. Bou mekaar op. Bemoedig mekaar. Preek die woord. Leef die woord. Saai die woord. Bemoedig mekaar. Daarom, as breid van Yahushua,
bemoedig mekaar en hou die ander een op. Ek sê, ek gaan nie nou een geweldige kommentaar lever nie, want ek glo dat die oë ook reeds oopgegaan het, en dat Jehoshua nooit soos 'n dief in die nacht vir die bruid kan verskyn nie, en sal verskyn nie. Ek het dit al een paar keer gesê, geen bruidegom stap 12 uur in die nacht by sy bruid in, haar tanden is in die water, sy kullers en hare, en sy het jou ding night, see-through night gankie aan het. Hulle sê van, kom, spring in die kar, ons gaan nou trou nie. Daar is een onthaal met 200 mense, ons gaan nou trou nie. No, dat is die dag en die datum bepaal. Sy gaan haar hare laat doen, sy gaan haar trourok aantrek, sy gaan haar naal so goed doen, sy gaan haar mooi maak vir haar bruidegom. Dat is die dag en die tyd en die eer. Nou kom hy soos 'n dief van die nacht. Vir die bruid? Nee, hy kom vir die kerk. Kerk, 500 mense sit in die kerk. Nee, hy kom oor hulle soos 'n dief van die nacht. Hulle kan nie tel. Ek het al so baie oor in die laaste 2,5 jaar vanaam, van ek op internet preek, het ek soveel boodskappe gepreek al oor die 7 jaar finale vredesverbond. En die vals vredesverbond noem ek het ook. So dat u kan weet, excuse toch, ek krap in my dees, ek het weer een lawe haarkie so. So wat gebeur hier so is dat, ek het al soveel keer oor hierdie tyd van vals vrede vir u bedien. En die rest van die tyd wat oorblij, die 7 jaar en 105 dagen. Dit is net nie moontlik dat jy nog in onkunde kan sit. En as jy nog steeds in onkunde is, kry my wit boek, een A4 boek, so dit boek, 470 bladsye, die 2 sedels tot die boek van openbaring, of ook Armageddon, is dit Armageddon, en dan kyk jy wat gebeur, en natuurlijk die ander boek, vasgevang in die antichrist systeem, en ek bemark jy nou my boeken nie, vasgevang in die antichrist systeem, het ek 20 jaar terug geskryf, en die goed wat ek daar geskryf is precies bezig om plaas te vind, en ek is nie een profeet of apostel, ek is een gewone dienstnig, maar weet jy wat, ek kan tussen die lyne lees wat ek lees, en my oë is op die horizonne, met die verwagting dat Jehoshua kom. So wat sê hy? Jehoshua gaan nooit in sy leven vir die bruid verskyn, soos 'n dief in die nacht. Hoe kan hy? Hy het al gekoop met sy bloed. Ons is deur die bad van wedergeboorte. Ons is verloof. Ons het die verloofring aangesit. Ons het reeds ons bruilofkleed aangetrek. Galasiërs 3:26-29. Wat sê ons allemaal wat in Jehoshua onderdompel is, soos met Jehoshua bekleed. Daar is die vryman of slaaf, Jood of Griek, man en vrou nie. Maar volgens die belofte van Abraham, erfgename, ons het ons bruilofskleed aan. Ons wacht vir die koets om te stop, om ons na die bruilofsmaal te vind. Dis beeldspraak. Hy kom nie vir ons soos 'n dief van die nacht nie. Hy kom vir die dronkaards en die verlorenes soos 'n dief. En ek is jammer nou maar op die dronkaards, want hy het dit hier gebruik. Maar daar is verskillende klomp sondes. En as jy aan sonde vast is, dan is jy een slaaf van die sonde. En jy mag nie wees nie. Gaan jou terughou wanneer hy kom. En die Bybel sê, daar gaan nie sonde in nie. So jylle skyn heilig, jylle super heilig. Nee, ons wandel in die genade van Jehoshua. En die roeag bly in ons, halleluja. En hy werk met ons elke dag. En ons le af, en ons maak skoon. Ons is in een proces van heiligmaking. Ons is nie super heilig nie. Ons is in die proces van heilig maak, prijs sy naam. So hy kom nie vir die bruid soos 'n dief van die nacht nie. Hy kom op die sondaars af soos 'n dief van die nacht. En vir Israel gaan hy kom soos 'n dief van die nacht. Vir hulle wat nie ook die sommetjies kon maak nie. As hulle die sommetjies kan maak, die grafieke wat ek al gedoen het, toe ek nou oor die 1000 jaar aardse vrederik gepraat het, ek vind 'n uur en 'n driekwart die grafiek gedoen, Daniel se 70 weke vir jou verduidelik.
wanneer hy in Openbaring 19 vers 11 tot 14 verskyn, dan verskyn hy vir Israel, vir 1/3 van Israel. Hy kom soos 'n dief van die nag, van die ander 2/3 gaan hom nie verwag nie. Dis nie die hele Israel wat gered word nie. Dis net die oorblysels van Israel, 1/3. The remnant, sê die woord. Wat 'n voorreg. Vir ons om te weet dat die bruid gaan nie deur die groot verdrukking nie. Ons gaan haar geparousia word met die wederkoms. Hier is soveel informatie wat ek met jou wil deel, en dit gaan deel, as Vader ons lewe sonder spaar, dat jy gaan van jou stoel afval. Jy moet maar by jou Abdul gaan, kyk nog 'n paar seatbelts kry, want jy gaan hulle nodig kry. Glo my, want ons gaan 'n paar godsdienstige koeie gaan ons slag in hierdie reeks. En weer 'n keer, jy kan nie kom en vir my sê ek is liefdeloos want ek die waarheid weet nie. Ek praat oor die bloed van Yahshua, praat oor sy genade, ek praat oor dit met passie, want ek weet waar hy my uitgehaal het. En ek is so dankbaar, ons is gewas in sy bloed. So, jy kan teruggaan in hierdie hele skrifgedeelte, jy sit in Kolossense 5 vers 1 tot 11 gaan sit en op die eie tyd deurwerk. Nou laat jy alles weet. As jy die twee sleutels tot die boek van Openbaring het, het jy alles daar. Werk dit op jou tye. Dis 'n studie en 'n studie en 'n studie. En kry dit vir jouself ingestudeer. Dat wanneer jy met mense praat en ouens weer 'n klomp rubbish praat en sê hy kom soos vir die, hy kom vir die kerk soos 'n dief van die nag. Ja, hy kom vir die kerk soos 'n dief van die nag. Maar die bruid, hy kon nie. Die bruid het 'n bruilofskleed aan. Die geleentheid is daar. Ons wag in afwagting vir die laaste profeseë om tot vervulling te kom. Hou koortjie sê going home, never more to roam. Wat beteken dit? Ons gaan parousia word. Hy gaan ons kom wegtrek. Ek vertrou dat hierdie studie vir u 'n groot seën was. As u enigiets wil weet, kontak pastoor Rika, my vrou, op die WhatsApp 0722 367 124. Mag jy 'n wonderlike tyd hê. Ondersoek die woord. Ek sê altyd, toets die goed wat ek preek by die woord, en mag die vrede van Yahshua in die lewe wees. Saai die saad van die lewe. Yahshua kom weer. Halleluja. Maranatha, Yahshua kom weer, laat dit so wees.